Hallo en welkom bij Tekterrein. Ek is Theo Foster. Hierdie is die laatste episode van hierdie reeks. En vandag, 7 Oktober, is Wêreld Katoendag. Nie net word het in Suid-Afrika gevier nie, maar wêreldwyd prominent. Ons gesels met Henny Brouwer, uitvoerende hoof van Katoen SA, en Tanya Oukamp, onafhanklike kommunikasiespesialis van Katoen SA. Dan ook met Josef Du Plessis en Leonard Venter, twee katoenboere. Ons verwelkom dan Philip Du Plessis en Lucas Groenewald van John Deere om te gesels oor die ongelooflike tegnologie wat beskikbaar is in hierdie sektor. Onthou om gereeld die Tekterrein webtuiste te besoek vir hoope bonusmateriaal wat weekliks opgelaai word. Kom, ons spring weg. Vandag, 7 Oktober, is 'n baie spesifieke dag en ek gaan nou by Henny en Tanya uitvind spesifiek hoekom dit so belangrik is. Henny, Tanya, baie welkom. 7 Oktober, Internationale Katoendag. Waarom is dit so belangrik? Theo, die wêreld handelsorganisasie het 7 Oktober verlede jaar afgekondig as Wêreld Katoendag, omdat dit die enigste gewas is wat beide 'n vesel en 'n voedselgewas is. Voedselgewas, ja. Nou, kom ons, ek gaan nou terugkom by voedsel, want dit het my, ek het dit nie besef nie. Vesel, dit is 'n verskriklik groot deel van vesel wêreldwyd. Gee my 'n idee. So uit 'n studie wat in Suid-Afrika gedoen is, is meer as 60% van alle tekstiel en kledingstowwe bevat katoene as 'n basisproduk. So dis ook een van die oudste vesels wat al vir meer as 7000 jaar geproduseer word in meer as 100 lande wêreldwyd en dit verskaf dan ook vir meer as 100 miljoen mense werk in die totale katoenindustrie wêreldwyd. So eintlik as dit nie vir katoen was nie, sou hierdie 'n vreemde TV-skoot gewees het. Ja, baie beslis. Ten minste 60% van die goed wat op hierdie stel is, bevat katoen. Nou goed, kom ons gaan na voedsel. Dit het ek nie verwag nie. Waar is dit in die voedselketting? So beide mens en dier kan voedsel verwerk, katoen verwerkte voedselprodukte eet. Vir diere is dit veevoer uit die saad uit en dan uit die saad olie is vir menslike gebruik wat produkte word daar in geblik. Dit word gebruik in produkte soos mayonnaise, botter, velsorgprodukte. As jy kyk na baie van jou mediese produkte, industriële goed soos 'n mop. Dit is oral om ons word dit gebruik. Ja, en vir my een van die interessanter goeders is dat dit ook in die Amerikaanse dollarnoot voorkom. Ja. Is daar katoen in die dollarnoot? As katoen in die dollar. Ja, so, ek dink die pulp. Ek meen katoen kan verwerk word in pulp en dit word gebruik vir papier ook. En dis hoekom dit is 'n baie duursame, jy weet, en langdurige jy weet produk, so verweer baie moeilik. Ek meen as 'n mens kyk na as ek meen na denim of wat noem mense denim jean. Ja. Jy weet, daar is baie min mense in Suid-Afrika of in die wêreld wat weet dat denim is eintlik 100% katoen. En ek meen werksklere ook. Dis 'n harde, jy weet, 'n ding wat die stote en stampe kan vat. So dieselfde met die papier, jy weet, die dollarnoot. Tanya het gepraat van dat daar self katoen in die dollarnote is. Nou Henny, waar in Suid-Afrika boer hulle met dollars? Wel, is basis net twee provinsies waar hulle nie boer nie en dit is die Oos-Kaap en die Wes-Kaap provinsie waar katoen verbou word. Maar in die res van die land word daar katoen verbou? Ja, dit verskil nou, jy weet, in terme van die grootte. Ons het nou onlangs gesien dat gebiede soos die Vrystaat ook ingekom het met die nuwe tegnologie wat dit moontlik maak. Bietjie korter groeiseisoen in daai deel van die land. Die grootste katoen producerende provinsie is die Limpopo provinsie vanweer die geskikte klimaat. Maar Henny, die katoen het 'n baie sterk oplewing gehad die laaste klompie amper dekade of jare. Wat het agter dit gesit? Wel, ek dink ons het so 6-7 jaar gelede terug het ons as bedryf besef het as ons nie, ons het by 'n laagtepunt gekom, jy weet, in terme van produksie en het boere toe besluit dat ons, jy weet, ons moet 'n poging aanwend om ons bedryf, jy weet, weer op koers te kry. Andersins gaan hierdie bedryf 'n stadige dood sterf. En het ons geland, weet, by die regering, die Departement van Handel en Nywerheid, wat ons toe verwys het na 'n program, jy weet, onder die Competitiveness Improvement Program, sogenaamde clusterprogram wat ons toe van stapel of geloods het. Ek dink die uniekheid van hierdie program was dat vir die eerste keer
in Suid-Afrika het ons onder een dak die hele ware ketting by mekaar gebring. En ek dink daai konsep, daai sekerheid wat dit gebring het na, jy weet, na die boer, na die verwerker in die pyplyn, het veroorsaak dat daar 'n jy weet, toename in produksie was. Maar ek dink die ander belangrike facet was ook dat katoen is 'n winsgewende gewas om te verbou. Dit is wel 'n hoë inset gewas, maar as jy gaan kyk na die meeste somer gewasse, dan is katoen tussen die top verdieners, jy weet, in terme van winsgewendheid. Ek gaan nou by Tanya uitkom oor daai ketting, veral na die verbruiker toe, maar net en nie terug by jou. Hierdie COVID-19 het dit die mark geraak? Dit het effek gehad op die afset. In terme van produksie en verwerking het ons gelukkig nie enige probleme gehad nie. Ons kon voortgaan as bedryf. Maar vanweer die geweldige afname in verbruik van katoen wêreldwyd en die inploffing van die ekonomie, jy weet, mense oornag het die mense nie meer geld, hulle moet letterlik hulle geld vir die mees noodsaaklike middele aanwend en is klere miskien nie altyd heel voor nie. So ons het gesien dat die uitvoere van katoen is 'n bietjie stadiger, die tempo was baie stadiger as die vorige, jy weet, gedurende dieselfde tydperk die vorige jaar. So in wese nie 'n wesenlike effek nie, wel net met die uitvoerkant wat natuurlik 'n nadelige effek gehad het dat ons boere miskien bietjie later betaal as wat normaalweg die geval sou wees. Tanya, Henie het gepraat van die onder een sambreel wat jy die hele waardeketting kon insluit. Nou as ek na so 'n waardeketting kyk, wat was die rol van byvoorbeeld die kleinhandelaars en die ander mekanisasievoorsieners in hierdie waardeketting? So alles gaan op die ou end die nood en die behoefte wat jy het vir die produk stimuleer die groei daarvan. So dit was belangrik om weer geloof in die industrie te kry. En ons was bevoorreg, soos jy net reg gewys het, met die befondsing wat van die regering afgekom het. Maar Mr. Price was toe die eerste kleinhandelaar wat gesê het, ons wil deel raak van hierdie projek. En hulle betrokkenheid is nie net deur hulle aankoop van die produkte nie, maar ook hulle dra fisies by tot kleinboer ontwikkeling waar hulle 'n befondsingsmodel het wat help om finansiering vir die ontwikkeling van boere. Hulle was toe gevolg deur die Edcon groep. Ja, ons almal weet nou ongelukkig wat het intussen daar gebeur en ook Woolworths. So Woolworths se betrokkenheid is meer op 'n volhoubare aankoop. Hulle is die kleinhandelaar wat wêreldwyd is dit hulle besigheidsvisie om volhoubare aankope te doen en hulle fokus is dan ook op BCI katoen. BCI is wêreldwyd die grootste groeiende volhoubare katoenstandaard ter wêreld. En vir Woolworths is dit belangrik dat hulle geassosieer word met daai volhoubaarheid en is hulle 'n doel wat dan ook om 2.2 miljoen kledingstukke in hulle winkels te hê met BCI katoen hierdie jaar. En hulle het ook reeds in 2015 hulle vennootskap met Suid-Afrika aangekondig. So 'n BCI program aangekondig. So op die ou einde is die sukses van hierdie program gaan oor vennootskappe, samewerking en hoe julle land hande vat en saamwerk om die ekonomiese en die sosiale klimaat van 'n land uit te bou. En as ek kyk na die vieringe wat ons ook vandag met Wêreld Katoendag het, hoe John Deere en Woolworths ook onmiddellik hulle hande opgesteek het en gesê het ons wil deel wees van hierdie projek en ook dan met die hulp van die media om hierdie storie verder te vertel. So in Suid-Afrika, dit's die verskil word gemaak deur mense wat saam staan. Dis wat my interessant is, Henie, is ons praat baie keer van 'n gebrek aan publieke privaat inisiatiewe. Maar dit lyk tog of hierdie 'n voorbeeld is van waar 'n hele groepering insluitend kleinhandel hande gevat het. Ja, en dis soos ek sê, dis uniek. Jy weet, ons het dit oor al die jare, ek is my hele lewe lank in die katoenbedryf en nog nooit het ons dit gesien dat ons as een ware ketting onder een dak saam vergader en dieselfde doelwitte nastreef nie. Maar ek dink ook belangrik in terme van die punt wat Tanya gemaak het oor die kleinhandelaars, die belangrikheid, hoekom? Kyk, kleinhandelaars, ek meen, ek hoef dit nie vir julle te vertel en vir die kykers daar buite nie, ek meen, hulle is daar om geld te maak. Natuurlik besef hulle ook hulle plig om die plaaslike bedryf te ondersteun. Ek meen, ons almal moet, werk skep in hierdie land. En vir hulle gaan dit ook dan om jy weet, om goeie besigheid te doen. En ek dink die feit dat
in Engels praat ons van quick turnaround en quick response, en jy weet, nabij geleë. Meeste van ons textiele en kleren, oor die afgelopen tompe jare, kom uit die ooste, jy weet, uit die China, verre ooste, en nabije geleë lande. Nou, as jy een verandering in jou mode skry, jy weet, dan is het een kwestie van, dit vat hulle 4 tot 6 maande voor hulle nuwe produk terug het in Suid-Afrika. Terwyl as hulle kan meer plaaslike grondstowwe, jy weet, as hulle dit aankoop en verder verwerk, is hulle reaksietyd baie korter en praat ons van 4 tot 6 weke. Wat die produk weer terug is op die rakke, en natuurlik kan dit hulle omset bevoordeel. Henny, daar's 'n persepsie dat katoen dors en vuil is. Stem jy daarmee saam? Nee, ek stem glad nie daarmee saam. Jy weet, dit is ongelukkig nou ding wat ons die bedrijf nou al lang pad kom, en ek dink as jy vandag op die internet sou gaan, sal jy nog hierdie type boodskappe kry. Dit was wel so dat katoen, jy weet, in die vroege 90s of tot met die vroege 90s, jy weet, groot gebruiker van chemiese stowwe was. Maar met die nuwe GM tegnologie wat katoen bekend gestel is in die laat 90s, einde van die vorige eeuw, het ons gesien dat jy weet, die tegnologie boere in staat stel om baie minder chemiese produkte of jy weet, bespuitings op hulle oes te doen. In meeste gevalle, as ek kyk in Suid-Afrika spesifiek, is daar vind chemiese bespuitings bijvoorbeeld vir die hoof pestkomplex wat die sogenaamde bolworm is, spuit boere nie meer daarvoor nie. Dit is bloot versuigende insekte, en dit is miskien 2 bespuitings een jaar, waar in die verlede tussen 10 en 14 bespuitings gedoen het. So, van een chemiese punt af, baie minder, jy weet, chemiese producte wat, of bespuitings wat toegedien word. En ek denk van waterkant af, katoen is, gebruik niks minder of meer water as, sê, mielies vir, bijvoorbeeld nie. Een opname wat hulle gedoen het, oor die wereld, internationale katoenadvieskomitee, het tot die slotsom gekom dat katoen, as ons kyk na besproeingswater, het jy omtrent gebruik hy so 230 mm water, wat jy additioneel tot die normale reënval, jy weet wat jaarliks of jy weet in die seisoen plaasvind, wat jy moet toedien. So ek meen, dit is die equivalent van so 1200 liter om 1 kg vesel te produseer. So waar hulle praat van, jy weet, tot 22.000 wat nie waar is nie. So katoen is eindelijk, of glad nie, dit is eindelijk een woestijngewas wat met een penwortelstelsel wat in staat is om baie diep, jy weet, die grond af te gaan om vog te accumuleer. En hy kan eindelijk in baie, jy weet, haar of droe en warm toestande kan het verbou word. Enigste vereiste, soos enige plant seker, maar as hy moet maar net water op die regte tyd kry. So, nee, dit is nie 'n dors gewas nie, inteendeel, hy het die vermoë om jy weet, om droogtes en hitte toestande baie beter te weerstaan as bijvoorbeeld enige ander, soos mielies. Ek meen, mielies, as jy gaan op einde van die dag heel waarschijnlijk opeindig met 'n misoes, in die geval van katoen, sal jy nog steeds een oes het. Ek meen, hy pas om letterlik aan by die omgeving en die toestande, sal een paar van die vrugknoppe afspeen. Maar op die einde van die dag herstel hy weer, as daar weer vocht terugkom, dat jy tenminste opeindig met die oes, wat jy weet, jou insetkoste term nog kan verhaal. Henny, baie dankie. Tanya, baie dankie. Wel, ek het baie geleer van katoen. Ek het nie geweet, dis in kosprodukte, en ek het ook nie geweet, die Amerikaners verhandel met katoen nie. Ek verwelkom nou in die ateljee vir Josef Du Plessis en Leonard Venter. Leonard, ek wil met jou begin. Jy is al 40 jaar in die katoenindustrie, waarvan 22 jaar voorsitter is van Katoen Suid-Afrika. As jy so bietjie terugkyk, hoe het hierdie bedryf ontwikkel in jou leeftyd? Man, ek was in staar 9 toe die boere begin katoen plant het in Suid-Afrika, vanaam die gedeelte waar ek vandaan kom, die Sprongopvlakte. En as ek terugdink hoe dit gebeur het, die saad was nog nie eers ontlint nie. Ons het wollerige saad geplant, dan jong baie dik geplant, want die plantryk het nie presies geplant nie. En dan het ons na die tyd arbeid gebevat, wat ons genoem het hulle dinom weer uit. Vandaar het ons beweeg na beter saad toe, begin met beter planters plant, die tegnologie wat ingekom het. En op die stadium het ons nog met hande geoes. En later jaar het ons oorgaan na 1 rij plikker toe, en toe die 2 rij plikkers, en daarna het 'n 4 rij plikker. Maar ons moes dit nog in wolsakke sit, en trap weer. Later ons oorgaan die module bouwers toe, en die mandjies toe, waar ons oor die katoen ingooi en ook weer vastdruk.
En so het ontwikkel en toe het ons nog baie gespuit. Ons het seker tussen 7 en 12 keer een jaar, een seisoen moes ons spuit vir die insektes en ons moes meganies die onkruid verwyder en met hande. En met die nuwe tegnologie wat ingekom het, het die spuitery weggeraak. Ons natuurlewe het weer mooi teruggekom en die beheer oor onkruid was baie makliker met die glyfosate en dan die BT-gene wat ingekom het, het die insekte baie beter beheer. Dit het veroorsaak dat ons produsente se opbrengstes baie verbeter het. En toe kom die nuwe tegnologie van die nuwe masjinerie in waar jy nou masjien kry wat die katoenoes 6 rye en 8 rye strippers, die 6 rye katoenplikker en hy maak 'n ronde bal. Met ander woorde, dit het baie gemechaniseer en dit maak het baie makliker, maar baie duurder. Die hele bedryf het baie duur geword en waar ons in die ou dae as dit droog is, dit maklik kon oorkom, is in die nuwe tegnologie en die nuwe koste verbonde aan die huidige verbouing van katoen, is dit 'n baie groot risiko. En wil die boere graag aangaan daarmee, maar ons wil meer in die waardeketting toetree om beter pryse te kry. En dis die uitdagings vandag, lê rondom tegnologie, die koste van tegnologie. Ja, dit is 'n uitdaging. Alles het duurder geword, maar dit het vergemaklik en ons kry beter opbrengstes. Dis net maar ons van die natuur afhanklik is van reën. Goed, die besproeiingsboere nie so baie nie, maar waar ek 'n groter deel, ek en my seun in baie van my boere, ons meer droë land is, is ons afhanklik van die reën. En met die klimaatsverandering wat ingetree het, soek ons beter kultivars en beter katoenproduksie kry, hoër opbrengstes, laer insetkoste. Dis hoe 'n boer oorleef en dis waar die katoenbedryf heen gaan. Jy praat van die waardeketting. Wat bedoel jy daarmee? Kyk, die waardeketting is van die produsent tot by die retailer. En die produsent produseer die katoen, hy lewer hom by die gin. Jy kry of 'n hekprys of oor die skaalprys en hulle gin die katoen en dan gaan hulle na die spinner toe en dan so na die wewers toe en so reg deur tot waar die klere is, die dyers, die ons wat hom kleer, tot waar die klere gemaak word en dan gaan dit na die retailers toe waar die verbruiker dit koop. Ons wil graag hê die produsent meer in die waardeketting deelneem. Ons het nou wel in die huidige bedeling het ons nou die sogenaamde boeregins, maar dis aandeelhouers in dit. Die buiteboer kry 'n skaalprys. Ons sê nee, ons wil 'n ginprys betaal. Jy sê vir my dat jy R1.60 of R1.70 kos om jou katoen te gin. Die lint bly myne en die saad bly myne. Ek vra 'n bemarker om my lint te gaan bemark want 80% van ons katoen lint gaan na die buiteland toe. So dan sê ons ek wil graag in besit van my lint brei en vir jou vra bemark as bemarker bemark my katoen en ek verkoop my saad katoen ook wat aan die veebedryf toe gaan of na oliepers toe. So daar moet meer 'n ware toevoeging vir ons wees in die bedryf vir ons as produsente om beter hierdie omstandighede te oorleef. Josef, jy was 2019 se nuwe toetreder, Droland toetreder in terme van katoen. My die vertrekpunt, hoekom katoen en hoekom het jy besluit om daartoe te gaan? Toe ons boere in die verre westelike deel van die somersaai gebied en is nou in verre noordwes en probleem wat nou by ons begin kom met die laaste 10 jaar is die winsgewendheid van graanproduksie toenemend onder druk gekom. Veral mielies is eintlik mieliewêreld hoofsaaklik maar grensdraad tot grensdraad mielies geplant. En die laaste paar jaar het dit nou met die moeilike klimaat droër, warmer toestande afwisselend gewees. Ons het probleme begin optel dat dit nie meer volhoubaar ekonomies gedoen kon word nie. Veral wanneer 'n ou goeie oeste het, is daar nie eintlik goeie pryse nie, ne? Omdat graanpryse val as daar te veel graan is, val dit na uitvoerpariteit toe. Dis basies die wêreldprys minus die vervoer na buite. En dan kan 'n ou glad nie wins maak nie. En dan tye wanneer die pryse baie hoog is, dan is dit juis omdat daai verre westelike dele nie oeste het nie. So die mense het finansiëel begin agteruit gaan. Ons winsgewendheid is onder druk, langtermyn volhoubaarheid groot probleme. Al hoe meer ouens het ophou boer, ophou graan produseer. En ons het besef ons moet iets anders kry. Ons moet 'n alternatief kry waarmee jy goeie oeste en goeie pryse kan behaal. En ons het somme gaan maak en gaan kyk en besef maar katoen se inset koste verhouding teenoor sy bruto waarde, daar's wins te maak in katoen. En het ek en 'n paar ander boere so 3 jaar terug begin katoen plant, eers kleiner skaal
en uitgebrei en gesien, maar dit is eintlik 'n fantastiese alternatief. Jy weet, so dis winsgewend. Dit laat ons toe om goeie oeste met goeie pryse te kry en ek dink jy weet dit sal definitief volhoubaarheid verbeter. So dit wat jy voorsien het gewerk in jou geval. Ja, ons het 'n kans gevat en maar goeie huiswerk gedoen. Jy weet oral gaan kyk, ons was selfs by om Leonard hulle ook gaan kyk in hulle wêreld en oorsee ook gaan kyk in West Texas en Australië gesien ook dele wat se klimaat soortgelyk is as ons, jy weet werk het doen en maar die kans gevat en ingespring en gekyk en sover na 3 seisoene baie suksesvol, baie tevrede, baie dankbaar. Beide van julle, die vraag wat baie opkom in hierdie gesprek is die koste van toerusting en die insetkoste element. Hoe het julle dit oorgekom? Weet jy, as ek vir jou so kan sê, tot met strooptyd kos die katoen ons basies dieselfde as wat die mielies ons kos per hektaar. Maar daarvan af is dit nou baie anders. Jy weet die mielies se stroopkoste is basies R500 per hektaar, maar die katoen se stroopkoste is R5000 per hektaar, né? Die probleem is jy weet die fantastiese toerusting wat nou beskikbaar is om katoen te oes, is baie duur. En hulle kan nie soveel hektare doen. 'N katoenplikker kan nie soveel hektare doen as 'n mielies soos wat 'n mieliesstroper kan doen nie. So daarom is 'n ou se koste per hektaar baie duurder, né? En in ons geval het ek en twee ander boere saamgespan. Ons het saam twee masjiene gekoop wat ons tussen die drie boerderye deel. Teo, so wat 'n nuwe konsep is vir ons. Voorheen het ons nog nooit masjinerie gedeel met ander boere nie, maar ons het daai pad gestap om dit vir ons moontlik te maak om hierdie diermechanisasie te kan bekostig. Maar ek moet sê, na 3 jaar wen die katoen die mielies ver in terme van winsgewendheid ten spyte van die diertegnologie en die diermasjinerie. Leonard, Josef praat van hulle deel die toerustingkoste. Dit klink tog of deel van die oplossing moet daarin lê. Ja, vir groot die boer met katoen. Soos Josef gesê het, uit 'n beperkte, jy kan dus, ek gebruik my strippers, ek dink Josef hulle het ook strippers en plikkers. 'n Stripper kan maksimum 1200 hektaar per jaar doen. So as jy groot plant, dan gaan jy eie toerusting gebruik. Vir kleiner boere kan hulle in groeperinge saam wees, kontrakteurs kry wat van die strippers en plikkers koop en dan van hulle oeste kom afhaal wat heidaglik gebeur. Maar dit is soos Josef sê, is 'n baie duur proses. En in die probleem van 'n katoenplikker en 'n stripper is 'n unieke produk. Jy kan net katoen met hom oes. Waar jy met 'n gewone stroper kan jy sonneblom, mielies, graansorgum, koring, sojas als mee stroop. So is 'n baie meer doelige ding. Die katoen, as jy katoen strippers en plikkers koop, is jy 'n katoenboer. Dit is so dan verseker jy dat jy gaan in daai bedryf bly. Jy praat van dan verseker jy gaan in die bedryf bly. Duidelik moet jy dan vertroue in die bedryf hê. Hoe voel jy oor die toekoms? Ek het baie vertroue in die toekoms. Daar's baie ander goed wat ons pla as landbouers wat julle almal van weet. Daar's 'n paar probleme met die katoenbedryf, soos eerstens produksiefinansiering. Ons weet nou wat met Landbank gebeur het. So tradisionele finansiering deur die koöperasies dink ek gaan 'n redelike probleem raak. En katoen is soos Josef gesê duurder en ons moet produksiekriek daar stel vir ons boere. Jy kan nie sonder geld boer nie. En nommer 2 is om kommersiële banke en finansiële instellings te kry wat bereid is om hierdie duur toerusting te finansier. Hy loop 'n risiko omdat jy hom net vir een produk kan gebruik. Soos vir 'n stroper sal hulle makliker finansier omdat jy hom meer doelag kan gebruik. En as jy hom die dag verkoop, is daar baie meer kopers vir hom, terwyl dit 'n katoenboer koop 'n katoenstripper. So 'n ander een wat hom by jou wil koop, sal met 'n katoenboer wees. Maar ek sien 'n baie groot toekoms vir die katoen. So dis daai twee komponente wat ons moet regkry om wat in die hele wêreld vir res van die wêreld reg is. So ek dink ons finansiële instellings, kommersiële banke met net meer vertroue in ons hê. Ons het ons hulle gewys wat ons kan doen en dan is ons toekoms reg in die katoenbedryf. Josef, laastens aan jou kant, voorsien jy dat veral in julle tipe weeromstandighede dat meer boere die wisselbou van katoen gaan meng met hulle huidige mielie aktiwiteite? Ja, nee, Tio, verseker, nee. Ek dink om in moeilike omstandighede te oorleef, is dit goed as 'n ou diversifiseer. As 'n ou nie al die eiers in een mandjie pak nie. En in ons omstandighede het ons gesien dat katoen eintlik 'n fantastiese alternatief is, nee. Eerstens omdat hy winsgewend uitgevoer kan word. Ons kry 'n premie bo Amerika en Brasiliaanse katoen. So ons kan
katoen uitvoer na die verre ooste toe en allerhande plekke in die wereld, mits dit goeie kwaliteit is, wat ons kan produceren. Wat ons nie met mielies en sojabone kan doen nie. Mielies en sojabone sukkel ons om mee te ding teen die ouens in Suid-Amerika wat fantastische klimaat het en dan die ouens in die noordelike halfrond wat hoogst gesubsidieer word. So katoen is winsgewend om uit te voer. En dan die tweede ding is, nou die plant self is baie gehard met die klimaatsverandering wat plaasvind, reënval wat meer onstabiel raak, hitte wat dalk hoër raak, is katoen seker van al die gewasse wat ons kan plant, die enkel gewas wat die mees gehardste is en wat die beste aangepas is om hierdie moeiliker klimaat te kan hanteer. En ons het gesien die vorige twee seisoene was baie moeilik by ons gewees. Nou, eerste seisoen 8 weke sonder enige reën, tweede seisoen 13 weke sonder enige reën gegaan en nog steeds baie goeie oeste gegee. Ek dink die katoen het 'n fantastiese sterk wortelstelsel en hy kan daai wortelstelsel baie diep in die grond afdruk en van daai ondervog baie diep gaan uithaal. So ek dink gegee die fisiese krag van die plant self vermoë om droogte en hitte te hanteer en dan aan die ekonomiese kant, winsgewendheid wat goed lyk, moet katoen verseker 'n opsie wees, wat dalk 'n baie groot verskil aan volhoubaarheid en langtermyn oorlewing in ons deel van die wêreld gaan maak. Josef, baie dankie. Ek dink dit wys maar net vir jou dat Suid-Afrikaanse boere gaan aanpas by omstandighede. Leonard, jy kom nou al jare, dekades en hopelik lê daar nog baie jare van suksesvolle katoenboerdery voor. Baie dankie julle. Ja, dankie. Dit was Josef Du Plessis en Leonard Venter. Weereens, Suid-Afrika se boere is aanpasbaar en as die omstandighede dit vereis, gaan hulle met ander produkte net so suksesvol boer. Welkom terug. By my in die ateljee is Lukas Groenewald en Philip Du Plessis. Lukas, Philip, baie welkom. Julle is van John Deere en vandag is internasionale katoendag. Waarom het John Deere besluit om dit te ondersteun? Theo, as ek mag antwoord, ek dink dis so 'n belangrike kommoditeit, nê, en ek dink ons het so 'n bietjie vergeet van katoen in Suid-Afrika, maar dit speel so 'n belangrike rol en ek dink vir die toekoms al hoe meer. Ons kan hulle aantrek en ons kan voedsel vir die wêreld gee. En dis met katoen. So as dit nie, ek dink baie keer, as dit nie vir landbouprodukte was, het ons kaal, honger en nugterie gesit. Dis verseker. Zeker. Philip, ek wil by jou kom. Ons praat nou van in die katoenindustrie, is daar twee tipes oestoerusting. Jy praat van plikkers en strippers. Wanneer is wat die een van toepassing? Natuurlijk, die twee verschillende machines, die plikker is meer vir jou hoër opbrengsgebiede, dit natuurlijk jou besproeiing, daar sal jy net 'n plikker gebruik, en dan by die droëlande, ons sien ongelooflike goeie opbrengste op baie van die droëlande, self wat baie naby aankom aan die besproeiings opbrengste, so daar gaan die plikker gebruik word, die stripper is dan weer vir jou laar opbrengste katoen en dan ook jou laar groeiers van katoen, wat nie so hoog groei nie, daar sal jy nou weer 'n stripper gebruik om meer materiaal af te haal en jou oesoot in te kry. Nou, rywydtes, hoe lyk die metodologie rondom dit? Op jou plikker kry jy net, jy kan net 6 plikker eenhede voor op jou plikker kry. Daar is rywydtes beskikbaar van 30 duim tot 40 duim en dan op jou katoen stripper, hy het 'n aparte tafel wat vooraan haak.
So daar so is 'n 6-ry en 'n 8-ry optie. En in beide van hulle is daar ook vir die verstelbaarheid of die opties wat beskikbaar is van 30 tot 40 duim rywyd is. Maar dis nou die metodologie of die tegnologie soort van aan die voorkant, maar aan die agterkant is daar ook belangrike tegnologie en daai tegnologie het voordele veral in terme van produktiwiteit. Waar pas dit in? Ja, ek dink dit is die belangrikste deel van die masjiene. Jy weet dit is die module wat ons gebruik om 'n bal te maak. Jy weet, so dit gaan oor ons praat van voor die masjien aan die voorkant, maar dan is die bal is waar baie groot voordele lê. Definitief, en ek dink ons is eintlik baie bevoorreg, weet, dat John deur in geïnvesteer het in hierdie tipe van tegnologie. Dit maak die katoen bedryf eintlik baie makliker betreebaar. Dit haal 'n klomp logistiek, jy weet, uit die produsent se sak uit en dit maak dit makliker op die einde van die dag. Weet, jy het een masjien, jy het een operateur nodig, jy het een trekker nodig in 'n wa en 'n laaigraf. Nou wat sou jy in die verlede gehad het? Wat sou daai rol vervul het? Ek dink Philip ken hierdie bedryf baie goed. Hy kan bietjie vir ons vertel. As jy gaan kyk na die ouer masjiene, jou mandjies, die Engelse woord bolbakkie en dan jou modulebouer wat jy gehad het, daar sou jy maklik van 8 tot 10 masjiene nodig gehad het. Onthou jou katoen moet van die katoenplikker af of die stripper sal hy nou moet vervoer word aan die na die kant van die land toe waar die module gebou word. Daai is nou als uitgeskakel. Jy het net een masjien. Wat nog 'n voordeel is, die bal word gemaak terwyl jy oes. So daar's glad nie 'n stop nie. Wat ook daarmee help is in winderige omstandighede, soos wat die katoene moes uitgegooi word in die mandjie langsaan, is daar baie vermorsing gewees. So jy kan nie op 'n winderige dag geoes het nie. So als daai goed is uitgeskakel. Dis 'n brandstofbesparing vir die klant. Die feit dat jy aan een kan oes, benodig jy minder masjiene. Daarso is van die klante wat in Amerika wat die eerste masjiene by getoets is daar twee masjiene is nou vervang met een masjien. Ja, die masjien is duur. Maar as jy gaan kyk wat se waarde wat jy daaraan kry. Dis nie addisionele masjiene nie, dis nie addisionele arbeid wat jy nodig het nie. Minder masjiene is minder brandstof en jy het jou bal wat in die module is en hy word ook so baie goed beskerm as ek dalk terwyl ons oor die bal en module praat. Die plastiek wat hy mee toegemaak word is UV bestand. So jy kan daai bal kan buite gesit word. Hy beskerm jou katoen. Daar's minimale vermorsing op die katoen wat ook van daar af. So dit is 'n groot voordeel vir die klant, vir die ginner en dan ook so deur die waardeketting. So die harde ware komponent is dit. Kom ons kom by die sagte ware. Wat se sagte ware is daar en hoe praat dit met die res van die John Deere pakket? Toe, ek dink net om terug te kom na die masjien en die module itself toe. Ek dink dit is ook belangrik om op te let dat hierdie masjien is die enigste van sy soort in die bedryf. En ons by John Deere is trots daarop om dit te kan bied. En Philip het gepraat oor die bekostigbaarheid van die masjien. Ja, dit is 'n duur masjien. Maar wat ons in Suid-Afrika en ons weet Suid-Afrikaanse boere, weet hulle is nogal vernuf, hulle is vol vernuf en hulle het saamgekom en hulle koop hierdie masjien saam. So Josef net hiervoor het presies daarna verwys dat hy en 'n buurman van hom het saam die infrastruktuur in belê en nogtans alhoewel 'n duur masjien is dit vir hulle oor en oor die moeite werd. Definitief en ek dink die opbrengs, jy weet wat die katoen vir die boer bied op die einde van die dag regverdig dat hy daai klas van geld kan spandeer in 'n wêreldklas masjien. Kom ons kom terug sagte ware gewys, hoe skakel dit in? As ons, kom ons begin by cow cotton. Cow cotton is 'n toepassing wat die klant het wat hy op sy telefoon kan kry, op sy iPad, wat hy die nasorg op die masjien, dat hy die verstellings op die masjien kan doen, dat hy die daaglikse onderhoud op die masjien kan doen. So dit help om seker te maak die regte goed op die regte tye word gedoen. Ekskuus. So daar is in eerste instansie is die cow cotton en dan dit help om deur die hele oesproses. Daarmee saam met ons JD Link, ons het service advisor remote, ons het remote display access. Nou al daai in die vorige programme is daar ook al gepraat oor JD Link, maar JD Link gee vir die klant die voordeel dat hy ten alle tye kan inskakel op sy masjien. Hy kan sien wat is die opbrengste, hy kan sien wat is die verstellings op sy masjien. Hy kan sien wanneer daar brandstof kort. So sy bestuur op sy vloot is baie beter. Van 'n werktuigkundige of 'n handelaarsnetwerk
kan die handelaar ook so inskakel en hy kan sien wat gaan op die machine aan. As daar een fout op die machine af is, daar kan voorkomend opgetree word vir probleme wat moontlik kan ontstaan in die toekomst. Wat het ook so beter maak vir die eienaar van die product om seker te maak dat hy standtyd word tot die minimum beperk. Ons het net toe ons hier buiten gesit het ons gesê als oor die technologie en wat het vir hulle, vir die klant bied. Die data kan afgetrek word automatisch van die machine af. Die klant hoef nie eers by die machine te wees nie. Sagte ware kan op een met remote, service advisor remote, kan sagte ware op die machine gelaai word. As daar een machine is wat een probleem is op die machine, kan een werktuigkundige of een werkswinkel kan inskakel of in aanraking kom met die machine deur die web of deur JD Link. Hy kan sien wat sy fout is op die machine en so kan staan tyd. Dis nie nodig dat iemand eers moet uitrein die machine, gaan kyk wat sy fout en dan weer terugkom nie. So dit is 'n besparing vir die kliënt na alle kante toe. Dis 'n goue draad wat deur al die John Deere dier toerusting kom. 'n term wat deesdae baie gebruik word is identifisering en die naspeurbaarheid. Waar staan dit in terme van julle tegnologie relatief tot die boer en aan die verbruiker? Ja, ek dink dit word al hoe belangriker, soos jy gesê het. Ek dink Philip gebruik altyd die voorbeeld wat sê 'n boer stap in Nampo in en hy gaan na ons winkel daar. Ja. En hy koop 'n John Deere T-Hemp en op die label kan hy sien waar is hierdie katoen geproduseer, deur watter boer, wat was die omstandighede, en dit is waarna ons mik. So ek dink daai hele naspeurbaarheid op die einde van die dag, wat natuurlik vir die verbruiker gemoedsrus gee, maar dit maak ook, ek dink ons trots om te kan sê, dat dit kan dalk 'n Suid-Afrikaanse produk wees. So daai tegnologie sal inskakel met die huidige tegnologie? Ja, definitief, en Philip kan miskien uitbrei daaroor. Theo, as jy gaan kyk op die plastiek wat aan die buitenkant kom, is daar 'n RFID tag, wat hulle dit noem. So daai, soos wat die bal gemaak word op jou opbrengsmonitor, word daar bepaal gewys en sê, okay, daai hoeveelheid katoen of daai gedeelte van katoen is als in hierdie bal en al die informatie is op die RFID tag. So gaan daai bal dan na die ginner toe, daar word by die ginner word hy verwerk en die ginner kan van daar af kan hy die res van hy informatie ook so kan dan deur die waardeketting gaan. Die tegnologie is beskikbaar vir dit. Maar wat beteken dit vir die klant? Die klant kan, as daai bal gegin is en daar spesifieke kenmerke aan die katoen, daar is dalk 'n sterkte kenmerk aan om die tipe van katoen wat dit is, die waarde van die katoen kan dan terug, kan die klant aanvat en terugwerk na hom toe op die plaas. Is daar ander bemestingspraktyke wat gevolg is? Is daar ander bewerkingspraktyke wat gevolg is? Wat is die chemie wat gespuit is? Wat is die variëteit van saad wat geplant is? Die hitte wat daar so was, die temperature, die weersomstandighede, al daai tipe van goed kan teruggaan en dit help die klant om beter sy praktyke te verbeter, om te sien wat werk, om sekere goed te doen, wat is die eindproduk, is daar 'n veselsterkte wat beter is, is dit net opbrengste, of is daar ander sterker punte wat om dan help om so ook sy boerdery beter te maak en beter katoen te produseer. En hierdie harvest identification is maar net nog een van die beginsels wat deur tegnologie en groot data moontlik gemaak word. Toe ons vroeër met Katoen SA gepraat het, toe sê hulle vir ons dat daar's, ek het nie geweet, maar daar's katoen in 'n dollarnoot. Sal harvest identification vir my kan sê in Amerika wat 'n boer in Suid-Afrika die dollars losgeboer. Ek hoop so. Ek weet, Lukas, baie dankie, Philip, baie dankie. Weereens is ek beïndruk met die tegnologie, maar nie net die harde ware nie, die sagte ware en ook hoe dit inskakel met moderne tendense na speurbaarheid aan die een kant van die verbruiker se kant, maar aan die ander kant om opbrengste en die potensiaal volledig te ontsluit. En nou hoop ek julle almal het 'n wonderlike katoendag. Wel, ons het aan die einde gekom van hierdie 16 episode reeks van Tech Terrein. Daar het 'n paar dinge vir my uitgestaan. Die eerste kant is weer eens hoe kompleks, maar ook hoe gevorderd
die Suid-Afrikaanse landbouindustrie is. Dan die bereidwilligheid van mense om kennis te deel. Het sy boere of technische specialisten. Ek denk dit dra by tot een kennisvlak wat vir allemaal beskikbaar is. Dan moet een mens specifiek John Deere uitsonder. Hulle het hierdie reeks moontlik gemaakt. Maar wat mij opgevallen het is, hulle is trots op hulle producten en hulle reken die product kan waarde toevoeg tot die kijker. Onthou om die webbladsy te besoek. Daar is al hierdie materiaal is op die bladsy en julle kan gerust daarna kyk. En julle kan weer daarna kyk. Van my, Theo Foster, goeiedag en mooi loop.